Here, ek wonder baie keer of U van my weet. Wanneer die lewenspad styl is en my krag min is, voel U baie ver. Wanneer alles in my uitroep dat U van my vergeet het, is dit omdat my geloof baie klein is. Vergewe tog dat ek so maklik deur my wisselvallende emosies meegesleer word. Dat ek uit my swaar kry aflei, dat U nie meer omgee nie. Maak my blinde oë oop vir U waarheid. Skryf opnuut U lewende woord in my hart. Laat my weer glo, U is altyd naby, al voel dit of ek U nie sien nie, en daar niks vir my is nie. Help my om die goedheid opnuut te beleef. Laat my verstaan, U stap heel pad saam met my. Amen. Dit is ek, die Here. Ek is die eerste, en wanneer die laaste dinge gebeur, sal ek nog die Here wees. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader, ek groet julle in die naam van die Seun, en ek groet julle in die naam van die Heilige Gees. Amen. Ek gaan nou vir julle die geloofsbelijdenis hardop lees. Dink daaraan in julle harte. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Aan sy liefde is daar geen einde nie, en hy is altyd goed. Die Here is by my, en ek ken geen vrees. Ek het na hom geroep, en hy het my geantwoord. Loof die Here van my lewe, om by hom te wees is genade. Hy is in my, en ek in hom, daarom sal ek sing, en my hele lewe bring. Aan sy liefde is daar geen einde nie, en hy is altyd goed. Die Here is by my, en ek ken geen vrees. Ek het na hom geroep,
en hy het my geantwoord. Loof die Here van my lewe, om by hom te wees is genade. Hy is in my en ek in hom, daarom sal ek sing en my hele lewe bring. Die skriflesing kom vanoggend uit Jesaja 41, verse 13 tot 16. Ek is die Here jou God. Ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek help jou. Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob. Al is jy klein, Israel. Ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Ek maak jou skerp soos 'n dorslee, een met nuwe tande. Jy sal berge dors en fyn maal. Jy sal van rand 'n kaf maak. Jy sal hulle uitwan en die wind sal hulle wegwaai. Die stormwind sal hulle verstrooi. Dan sal jy jubel in die Here. Jy sal roem in die Heilige van Israel. Net tot sover. Nou ek wil bietjie vir julle vra. Wat dink julle is dit om bang te wees? Om vir iemand te vrees. Wat is dit om hierdie vrees te hê vir iets of 'n situasie of wat is dit om bang te wees? Nou vir my as klein dogtertjie was hierdie horrorfilms. Dit was vir my vreesaanjaend. Daai films wat jy kyk net as 'n dag is of wanneer die ligte aan is, dit het my bang gemaak. Ek het altyd as klein dogtertjie hierdie horrorfilms net saam met my sussie gekyk. En soms was sy banger as ek gewees. Nou ek dink die Israeliete het in hulle eie horrorfilm
gelewe. Daar waar die slagoffer nie vorentoe kan gaan nie, en ook nie agtertoe kan gaan nie. Hy gaan dit nie maak nie. Dood gaan hy dood. Nou, die Israelitiese omstandighede was baie so. Toe hulle in ballingskap ingekom het hulle baie swaar gekry. Hierdie volk het nie verstaan waardeur hulle gaan nie, en ek dink op 'n manier het hulle God bevraagteken, want hulle omstandighede maak nie vir hulle sin nie. Hulle het baie swaar gekry. Hulle was verdruk. Hulle was die laagste op die voedselketting. Hulle het ook niks gehad nie. En God eis dat die volk moet weer op hom vertrou. Hy sê dat sy volk moet wag op beterskap. Jesaja profeteer en sê, dit sal weer met julle Israel, dit sal weer met julle goed gaan. Op daardie oomblik was dit nie vir Israel so nie. Hulle het swaar gekry. God het dit raak gesien. En hy het verlossing gebring. Hy het so verlossing gebring, dat die vyand naderhand nie geweet het, waar moet hulle wees nie. Nou soms gaan ons ook deur ballingskap. Soms beleef ons ook verdrukking. Soms is 'n mens bang, soos wat 'n mens bang is as 'n mens hierdie horrorfilms kyk. Maar ons moet besef wie werklik ons skepper is. Die Here sê, ek is die Here jou God, ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou. Hierdie gedeelte lê God vir my so mooi uit. God sê dat jy moet ophou bang wees. Jy moet ophou om te vrees vir julle lewe. God sê, al gaan jy deur hierdie verdrukking, al is jy in ballingskap, ek is jou God. Ek weet waardeur jy gaan. En God wil vir ons tuis bring om te sê, onthou asseblief wie julle skepper is. Onthou dat ek in beheer van sake is. Ons gaan partykeer deur die lewe en ons besef nie wie ons werklik aanbid nie. Nou geliefdes, julle sien, God is nie net te besig vir jou nie. God is nie te besig om jou te help nie. Hy sê vir jou, ek hou jou vas. Ek's lief vir jou. Vir my is dit aangrypend as 'n mens sien hoe almagtig God is. Wanneer hierdie Israeliete in ballingskap is, besef hulle nie wie God is nie. Hulle verstaan nie dat hulle God is hierdie magtige God nie. Hulle sien, dit gaan nie met ons aldag goed nie. Soms raak ons bang. Soms in die lewe is dit net te erg vir ons, want julle sien, as jy op 'n plaas bly, is jy te bang om te lewe, want net nou word jy 'n plaasmoordstatistiek. Jy ry dalk elke dag in die middestad van Johannesburg, en jy is half net te bang om te stop by 'n stopstraat, want net nou word jy gekaap. Julle sien, ons lewe in hierdie absolute vrees. En ja, dit is realiteite. Dit is 'n realiteit waar ons vandag in lewe. 'n Mens is bang. Maar die ding is, ons moet sien en ons moet besef wie God is. Ons moet verstaan dat God is baie groter as 'n plaasmoord. God is baie groter as 'n kaping. As God die Israeliete uit ballingskap uit kon lei, waaruit kan hy ons nie lei? God sê vir ons, hou op bang wees. God sê vir ons, dat julle moet tog onthou wie julle aanbid. Ons moet verstaan dat God is vir niks bang nie.
Hy struikel oor niks nie, want hy is God. God sê, moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob. Al is jy klein Israel, ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Nou het julle al gaan sit en dink, wat is 'n held? Het julle al gaan kyk, wat is 'n held? As julle na hierdie superheld flieks kyk, soos Superman of die Hulk, hulle is altyd so groot en sterk en dit word uitgebeeld asof hulle niks oorkom nie. Hulle gaan nie dood nie, hulle kry nie seer nie, en wanneer hulle seer kry, staan hulle bitter vinnig op. 'n Superheld is daai mense wat, hulle kom met hulle jassies en met hulle pakkies, en hulle help hierdie klein nietige mensies, wat verwoes word deur vuur en ander slegte mense. En God laat my so baie dink aan hierdie superhelde. God laat my so baie dink aan hierdie Hulk. Hy's net groot, hy's net almagtig, hy weet presies waardeur sy volk gaan. Hy weet presies wat dit is om nietig te wees. En God sê, Israel, al is jy niks meer werd as 'n wurm nie. Nou ek kry net hierdie prentjie in my kop dat God is soos hierdie groot superheld met hierdie klein ou wurmpie in sy hand. En hy laat sy volk baie mooi besef dat jy is niks meer werd as hierdie wurmpie nie. Hierdie wurmpie wat nie eers 'n spier in sy liggaampie het nie. En God wil vir ons sê dat al is jy so klein, soos 'n wurmpie, sal ek jou help. Ek's daar vir jou. Ek weet wat jy nodig het, ek ken jou omstandighede, ek weet wat dit is, waardeur jy gaan, Israel. Julle sien in vandag se lewe is dit dieselfde. God sien ons probleme net as 'n nuttelose wurm. Hy sien ons net as jy moet verstaan wie ek is. God wil vir jou sê dat jou probleme is bitter klein in die almag wat God is. Ek dink wanneer ons daai proses in ons brein kan verstaan, sal ons loop asof ons op 'n wolkie loop. As ons net kan besef wie ons God werklik is, wanneer hy vir ons sê, hou op bang wees, want ek is die Heilige van Israel. Ek is jou almagtige God. En het julle al gesien die verligting wat hierdie superhelde bring in die flieks? Die mense se gesigte is sommer so opgehelder wanneer hierdie superheld op die prentjie kom. Nou ons gesigte moet ook so wees. Ons gesigte moet ook so wees wanneer ons besef God is in beheer. Soms gaan ons so seer deur die lewe dat ons nie eens besef wanneer God ons help nie. Ons gaan so bedroef deur hierdie lewe dat ons nie eens weet God is in beheer nie. Ons is so in stuur van sake dat ons nie besef God hou jou vas nie. Weet julle hoe klein is julle werklik? As 'n mens na die universeel kyk, is ons bitter klein. 'n Mens kan die aarde nie eers met 'n kopspeld pinpoint nie. En ons dien 'n God wat werklik aandag wil gee. Ons dien 'n God wat wil vir ons sê, Israel, al is jy klein soos 'n wurm, ek hou jou vas. Ek maak jou so skerp soos 'n dorsleem, 'n nuwe met tande. Jy sal berge dors en fyn maal. Jy sal rande van kaf maak. Nou hierdie gedeelte laat my so dink aan hoe God werklik te werk gaan.
toe dit strooptyd was op ons plaas, en daai groot stroopers kom in daai land in, en alles wat voorkom, maak hy soos kaf. Ek het altyd vir my pa gesê, as daardie tande jou moet vat, is jy soos kaf. Hy slaan vir jou fyn en flenters. En God sê, Israel, ek maak jou soos hierdie dors slee, een met nuwe tande, een wat skerp is, dat 'n reintjie of 'n heuwel of 'n berg nie eers in jou pad sal staan nie. God gee vir ons hierdie instrumente in ons hande om ons vyand te verwoes, om ons omstandighede kaf te draf. Soms gebruik ons nie hierdie instrumente wat God vir ons gee nie. Ons het hierdie wurm mentaliteit. En God sê vir ons, ek maak jou soos 'n dors slee. Berge is nie eers vir jou 'n opsie nie. Rande sal soos kaf wees. Ons moet besef wie ons regtig dien. Ons moet besef dat God wil niks. God wil nie hê ons moet die vyand 'n vatkans gee in ons lewens nie. God wil nie hê ons moet bly in hierdie ballingskap wat ons in is nie. God sê, jy sal hulle uitwan en die wind sal hulle wegwaai. Die stormwind sal hulle verstrooi. Dan sal jy jubel in die Here. Jy sal roem in die Heilige van Israel. Hier maak God hierdie Israeliete so bewus van hulle omstandighede, van hulle instrument wat hulle het. God sê vir hulle, jy sal hulle uitwin. Jy sal op hulle so trap, dat die wind hulle sal wegwaai, soos kaf. En ons moet besef dat God oorwin die vyand. Ons moet besef dat wanneer jy aan God se kant is jou vyand soos kaf in die wind. Jy sal hulle verstrooi. Wind sal hulle wegwaai. Ek dink baie kere sit ons in die lewe en ons dink, Here, waarom help U ons? Ons is so klein en nietig, het U nie regtig beter goed om met die tyd te doen nie? Maar dis juist in daardie tyd wat ons moet besef, dat God het ons so ontsettend lief, dat jou probleme vir hom nie regtig vreeslik werd is nie, maar dat jy vir hom iets werd is. Julle sien, dit gaan nie met ons altyd maklik nie, want as dit met ons elke dag goed gegaan het, wie se hulp het ons dan nodig gehad? Soos die Israeliete. As dit met hulle van dag tot dag so wonderlik gegaan het, dink ek glad nie, hulle het naderhand God nodig gehad nie. En ek dink die ballingskap was goed vir hulle gewees. Ek dink hulle het besef dat God moet ons help. As dit met ons net altyd goed gegaan het, hoekom sal ons God dan nodig hê? Maar ons moet ook besef dat die omstandighede waar ons in is nie vir ewig nie. En God sien daai omstandighede raak. God verstaan waardeur jy gaan. Ek wil afsluit deur om te sê dat dit gaan soms sleg. Met die Israeliete gaan dit soms sleg. Hulle was in ballingskap gewees tot op 'n punt. Dit gaan met ons sleg gaan tot op 'n punt. God gaan dit toelaat tot op 'n punt.
totdat hy vir ons sê, genoeg is nou genoeg. Hier is die instrumente, gebruik dit. Trap op jou vyand, dat dit gelyk raak met die grond. Julle moet besef, hoe ontsettend lief God ons het. Ons moet besef, dat God is in beheer, meer as wat ons kan dink, meer as wat ons besef. As 'n mens gaan kyk na die boek Jesaja, vir die eerste 40 hoofstukke het dit broekskeer met daai volk gegaan. Dit regtig sleg gegaan. En van 40 tot 66 gaan dit werklik goed. God gee vir hulle instrumente in hulle hande. God sê, gaan en gaan maak jou vyand gelyk met 'n berg. Moenie dat rande en heuwels vir jou 'n struikelblok wees nie. Wees soos 'n dorslee met nuwe tande wat skerp is. Gaan in die lewe so in. Gaan loop op daai wolkie wat God vir ons gee. Besef wie God werklik in jou lewe is. Amen. Here, soms gaan dit met ons sleg. Soms is ons in ballingskap. Maar soms moet ons net besef dat U in beheer is. En dat U nie sal toelaat dat dit met ons langer meer sal sleg gaan nie. Here, want ons is U kinders dan. Here, vergewe ons wanneer ons in die grootheid twyfel. Maar dankie dat U ons meer ag as 'n wurm. Dat U ons veilig bewaar. Al lyk dit vir ons soms nie so nie. Amen. Laat my dans in oorwinning hier, in U teenwoordigheid. U neem my loflied aan, o Heer, vir ewig en altyd. Verfris my, vul my, verander my, meer en meer soos U. Daar's 'n loflied op my lippe, Heer, wat U naam vir ewig prys. Vir ewig prys. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U vul my hele wese, Heer, dit laat my dans in oorwinning. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U vul my hele wese, Heer, dit laat my dans in oorwinning. Verander my, meer en meer soos U. Verander my, meer en meer soos U. U sal die lig langs in duisternis wees, op die pad wat ek wandel deur U gees. U stort U reën, dit deurdrink in my, dit vul my lewe, maak my vry. Verfris my, vul my, verander my, meer en meer soos U. Daar's 'n loflied op my lippe, Heer, wat U naam vir ewig prys. Vir ewig prys. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U vul my hele wese, Heer, dit laat my dans in oorwinning. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U vul my hele wese, Heer, dit laat my dans in oorwinning. Verander my, in U teenwoordigheid. Verander my, in U teenwoordigheid. Verander my, in U teenwoordigheid.
glansryk. in die glansryk. My lewe verander my meer en meer, net soos U in U teenwoordigheid. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U van my hele wese Heer, dit laat my dans in oorwinning. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U van my hele wese Heer, dit laat my dans in oorwinning. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U van my hele wese Heer, dit laat my dans in oorwinning. Grote God, aan U behoort die lof en krag en majesteit. U van my hele wese Heer, dit laat my dans in oorwinning. Verander my in U teenwoordigheid. Verander my in U teenwoordigheid. Vader, baie dankie vir hierdie offergawes wat ons kon ingooi. Dankie Vader dat U in beheer is. Dankie Vader dat ons kan besef dat U seën op hierdie offergawes werklik sal wees. Help ook ons om dit reg aan te wend. Amen. Geliefde kind van God, gaan uit en ontvang God se goedheid en gaan verkondig sy wonderlike naam. Amen.